Tieners en die Bybel, wat sê die Bybel, deel 73. Ek is professor Hannes Redlinghuis van die eerste gemeente van Java Shoa in Suid-Afrika, Pretoria, Montana gemeente, ook internationaal. So jy belangstel in enige van die Bybelpakkette of boekpakkette, kontak pastorika my vrou 072-367-124, net per WhatsApp, of as jy enige vraag het, ook per WhatsApp asseblief. Of gaan ons webtuiste https://jafashua.co.za. Jy moet dit asseblief besoek. Besoek daai webtuiste. Daar is soveel interessante artikels daarso. Jy kan maande kyk om al daai goed deur te kyk. Daar's verskriklike interessant en dis alles leesbaar. Welkom by ons weeklikse aktuele tiener reeks. Wat sê die Bybel? Jog. Ek gaan vir julle sê dat Vader is besig om met ons uit spreuke uit te deel hierdie laaste 2 weke. Dis fenomenaal. Dis fenomenaal. En ek eer hom vir sy woorde vir ons oop gaan. Ons is nog steeds besig met Bybelse verwysings hoe om ons kinders en ons tieners uit die woord onderrig. Nou wil ek hê dat die van vanmôre se gedeelte moet jy vir my na die beeldspraak kyk. Onthou koning Salomo spreek in beeldspraak, baie goed. As jy die beeldspraak kan verstaan, kan jy dadelik weet na wie of wat hy verwys. Spreuke 23 vers 6 tot 14. Spreuke 23 vers 6 tot 14. Hy sê, eet nie die brood van een wat afgunstig is nie. Met ander woorde, as mense op jou afgunstig is, moet jy by hulle eet nie. Maar wat wil jy by hulle kuier? Vir wat wil jy met hulle vriende wees? Vir wat wil jy met hulle omgaan? Hulle is dan afgunstig op jou. Waarvoor? Hulle kyk neer op jou. Hulle sê jou altyd verneder en jou plat trap. Want hulle moet hoog wees, jy moet onder wees. Bybel sê, eet nie die brood. Eindelijk moet dit wees, eet nie saam met hulle die brood van die wat afgunstig is nie. En begeer nie sy lekker ete nie. Met alle woorde, hulle sit die beste kos voor en al die goed. Jy moet dit nie eet nie. Jy het nie nodig nie. Nie nodig om jouself te verneder nie. Vers 7 sê, want soos in sy siel bereken, soos hy. Want soos hy in sy siel bereken, sy gedagtes. As hy slegte gedagtes het, dan sy sleg. Hy het die woord sê. Want soos hy in sy, en sy, hy en sy, in sy siel bereken, soos hy, eet en drink, sê hy vir jou, maar sy hart is nie met jou nie, kom wees ons pel, kom eet saam met ons, kom kuier vir ons, hulle het 'n plan met jou, hulle gaan jou mel, soos 'n koei, as hulle klaar sal los hulle jou, hulle suig jou uit, en skop jou uit, soos 'n basilisk, dan los hulle jou, die woord sê so, daarom is dit vir ons baie belangrik dat ons tieners en ons kinders regte pelle moet hê, regte vriende hê. En baie keer gebeur die dinge wat ons hierso na kyk vanoggend is omdat tieners voel hulle is minder waardig. Hulle kry nie regtig groepe wat hulle inpas en dan nou hang hulle terug. Dan kom hierdie ander wat neerhalend is, dan rapel op, nou dink daai tiener, wel ek is te mis in 'n fancy elite groep. Pas op. Hy sê, want soos hy in sy siel bereken, soos hy eet, drink, hy sê vir jou, maar sy hart is nie met jou nie, jou stikkie wat jy geëet het, nou het jy by hom geëet, nou sê hy in vers 8, maar die stikkie wat jy geëet het, sal jy uitspoeg. Hoekom? Want jy gaan naar word vir hulle gesindheid. Jy gaan dit later raak sien. Hierdie fancy geld van hulle en hierdie mooi in die vlees, tierantuintjies en goed, om jou in te trek. Die Bybel sê, jou stikkie brood, is eintlik brood, wat jy by hulle geëet het, gaan jy uitspoeg. Dit gaan jou naar maak. En dat het jy jou vriendelike woorde verspil. Met ander woorde, toe hulle jou intrek, het jy mooi woorde vir hulle gehad en alles, en, want jy is bly om erkenning te kry. Dit is beter om sonder die tipe erkenning te lewe.
en sonder hierdie type vriende te lewe, jy het hulle nie nodig in jou lewe nie. Spreek nie voor die ore van 'n dwaas nie. Want hy sal die verstandigheid van jou woorde verag en verdraai. Dink bietjie julle tieners terug. Hoeveel keer het van hierdie fancy kinders het hulle jou woorde verdraai? Op die einde van die dag is jy die een wat die spit moes afbyt. Is dit sulke pelle wat jy wil hê? Is dit sulke jong mense en vriende wat jy mee wil assosieer? My pa het altyd vir ons gesê, wanneer jy 'n vriend kies, dan moet jy iemand kies by wie jy kan leer. Met ander woorde, moet iemand beter as jy wees. Moet nie iemand swakker as jy wees nie. Want as dit iemand is wat beter as jy is, kan jy iets by hom leer. Maar as dit iemand is wat swakker as jy is, kan jy by hom niks leer nie. En dis die samenloop van die lewe. Wat is die Engelse slogan, spreekwoord, wat gebruik word in die natuur? Wat 'n een jag die luiperd. Die luiperd lê en kyk en hy kyk hy trop bokke uit en hy kies die swakste een. Wat 'n een jag 'n leeu. Hulle lê en kyk daai buffalo's uit. Dan jag hulle die een wat se been seer is of iets van die aard. Hoekom? Die natuur het 'n manier om die swak ene dood te maak. Die slogan in die natuur is, die spreuke is, that only the strong ones survive. Hoekom? Want dit bring 'n goeie spesies voort in die natuur. En dis hoekom jy nie vir jou swakkere vriende moet kies nie. Ek sê nie enigsins ons moet ooit neerhalend wees op mense wat minder as ons het of ene op 'n ander standaard is nie. Dis hoekom ons vir die geleer vir die prostituie preek het en die dronkie spreek het. En vandag nog steeds, ek sal staan en met iemand praat. Juist as gevolg wat ek van hom sien in sy sonde toestand. Omdat ek 'n sielelas het in 'n Checkers of in 'n Pick n Pay of in 'n winkelkompleks. Of in 'n parkeerarea of enige plek waar die deur oop gaan, daar staan ek met die ouer praat of die vrou praat. Hoekom? Want dis 'n sielelas. Is jy omdat ek neerkyk op die persoon nie? En dis wat Jaffa van ons verwag. Want as jy met hulle omgaan, spreek nie voor die ore van die dwaases nie, want hulle sal die verstandigheid van jou woorde verag. Hulle draai dit om. Dit wat jy gesê het. Verlê die ou grenslyne nie. Stoot nie die grenslyne uit nie. En kom nie op die landerye van die wese of die sukkelaars nie. Die wese hierso is nie iemand wat wese is omdat sy pa dood is of iets, dis nie wat hy sê daar nie. Die vertaling daar is swak gedoen. Hy sê kom nie op die landery van die sukkelaars nie. Want as jy leer om saam met hulle te boer, dan gaan jy soos hulle word. Leer om die beste vir jouself te doen. Leer om 'n geleentheid raak te sien. Ons praat nou al die laaste hierdie hele week oor die entrepreneurskap, dit wat Jaffa wil hê ons moet doen in die lewe. En dis wat koning Salomo vir ons leer uit sy woord uit. Hy sê in vers 11, want hulle verlosser, dis Jaffa Shoa, is sterk. Hy sal hulle saak teen jou verdedig. As hulle Jaffa Shoa in hulle lewens het, dan is hulle verlosser sterk. Ek sê nie mense wat sukkelaars is, en mense wat swak is, en mense wat nie die geleentheid of die geleenthede in die lewe gekry wat ons gekry het nie, is verlore nie. Daai mense het soveel reg op die ewige lewe as wat elkeen van ons het. En jy moet my maar verdra, ek moet partykeer ongelukkig baie hard en reguit praat. Want die woord is so geskryf. Baie keer gebeur dit dat van daardie arme mense en daai sukkelende mense in 'n dieper heiligmakende lewe lewe as wat ek en jy dalk lewe. Daarom mag ons nie neerkyk op hulle nie.
Maar wanneer die skrif sê, ons moet ons vriende kies, dan praat jy met die tieners. Want as jy swak vriende kies, gaan hulle jou verteer. Hulle gaan jou inkatrol soos 'n visstok, soos hy 'n vis inbring. Hulle gaan jou inkatrol in hulle spreekvorme. Hulle gaan jou inkatrol in hulle doene en late, inspuiting, spul bring, session partytjies en al die goed. En daarom is daar 'n spreekwoord in Afrikaans wat sê, 'n mens word by jou vriende geken. Ek is dankbaar wanneer ek my vriende kan voorstel aan ander mense. En my vriende is almal, is my boeties en my sissies. As ek hulle kan voorstel aan ander mense. En al my boeties en sissies wat ek het, is nie ryk mense nie. Is nie vooraanstaande mense nie. Is nie welaf mense nie. Dit is van hulle wat sukkel, man. Maar weet jy wat? In hulle karakter is hulle sterk mense. En dis wat saak maak. In Jaffa, Shua, is hulle sterk mense. Hulle is gegrond in die woord. Hulle doen Bybelstudie. Hulle lewe in heiligmaking. Hulle soek 'n geleentheid om te evangeliseer. En sulke mense noem ek my vriende. Dis nie wat se kar jy ry en wat huis jy bly wat bepaal of jy my vriend is nie. Ons het 'n paar arm mense wat ons vriende is. Maar ek wil een ding sê, ek het my nie nodig om te skaam vir hulle nie. Want wanneer ons by ander sit, sê jy nie hoor dat hulle vuil bekkig is of enige iets van die aard nie. Hulle stel jou nie in die verleentheid nie. Hoor jy wat ek nou sê? So jy kan jou assosieer met sulke mense. Hy sê vers 12, bring jou hart na die tug. Hy praat nou met die jong mense. Bring jou hart na die tug. Pak slaan, hè? En jou oor na die woorde van kennis. So 'n bietjie warm maak agter, maak die ore oop. Dis wat hy sê. Bring jou hart na die tug. Bietjie om gelooi het, gaan die ore oop. Ek sê ons moet die kinders slaan nie. Doodmaak nie. Tug kan verskillende goed wees. Ek maak nou maar net so, want almal het verstaan. En jou oor na die woord van kennis. Ons moet vir my as 'n ouer sê dit twee dinge. Die eerste lyntjie sê bring jou hart na die tug. Met ander woorde, moenie versuim om jou kind nie die as dit nodig is, die roede te spaar nie. Of het sy straf, het sy hoe, het sy wat. Jy moet dit nie versuim nie. Want en jou oor na die woord van kennis, jy moet hom kan reg opvoed en jy moet hom in die woord lei. So met hom, wat doen jy? Jy moet hom volgens die woord opvoed. En die woord sê jy kan hom afhakkel hoor. Hy sê so. Ek dink koning Salomo, ek dink hy sê kinders gelooi man. Want hy skryf, seker is een van die ouers wat die meeste sê, as die kinders nie reg is nie, streep hom. En dis wat gebeur met UNESCO. Hulle het tig uit die skole uitgehaal. En dis kom jy sulke goed het wat jy vandag het in meeste van die skole. Daar's geen respek vir 'n onderwyser nie. Ek kan onthou toe ons op skool was. Ons het daar onnies gerespekteer. Ons het hulle gerespekteer. Want hy het jou laat verstaan, ek is die meester en jy is die leerder. Ek is hier om jou te leer, nie om jou pel te wees nie. Dan moet jy hoor wat sê hy. Vers 2:12 sê, bring jou hart na die tug en jou oor na die woord van kennis. So ons moet al twee kan op 'n gelykmatige vlak plaas. Hy luister in vers 13. Hou die tug nie terug van die seun en die dogter. Hy sê hou die tug nie terug van die seun nie. As jy hom met roede slaan, sal hy nie sterwe nie. So jy gaan hom nie doodslaan nie. So as jy hom slaan, gee hom net 'n pap. Moet hom nie verneel nie.
is altijd beter om een kind, als je hem wil een pak geven, om een pak te geven wanneer je niet kwaad is. Want anders slaat je met die merigheid. En dan verniel je. Die oude mensen heeft zo so geslaan. Mijn pa heeft zo so geslaan. Als hulle kwaad is, dan nek hulle jou. En dan jy haal hulle vir weke. En sê, hou die tig nie terug van die seer nie. En so ek nou sê ek weer, tig is nie slaan nie. En as jy hom met die roede slaan, nou praat hy van een pak slag weer. Een roede is liefde met gevoel. Sal hy nie sterwe nie. Sy moet hom nie in hospitaal inslaan nie. Maar as jy hom recht slaan, op die rechte manier tig, hy gaan nie van die dood gaan nie. Inteendeel, gaan jy hom red, soos 'n brandende hout. Want baie keer gebeur dit, dat daar van die kinders is, wat net nie iets anders te verstaan, as lyfstraf nie. Of straf. Dit is ongelukkig so. Hulle is balhoorig, totaal en al. Hoekom? Want hulle het van kleins af die geleentheid gekry om te doen wat hulle wil. En baie keer gebeur hierdie dinge. Want die ouers kinders groot gemaak het sonder enige reëls en regulasies. En die ouers wegval en die ouma en die oupa moet daai kinders groot maak of familie vat hulle, want hulle wil nie in 'n weeshuis insit nie. Nou sukkel met daai kinders wat se fondasie wild is. Nou sê hy so vers 13, hou die tig nie terug van die see nie. En as jy hom met roede slaan, sal hy nie sterwe nie. Vers 14, jy sal hom wel met die roede slaan, hoor nou hierso. Jy sal hom wel met die roede slaan, maar sy lewe sal jy van die doderyk red. Jo, so wanneer ek my seun tugtig, doen ek dit met die doel, of my dogter, doen ek dit met die doel, om hulle weg te hou, sodat hulle nie verlore gaan nie, van die lewe, maar sy lewe van die doderyk red. Ek meen nie, hy gaan nie doderyk in nie. Nee, jy hou hom weg van die traks, en die slegte vriende, en al die goed. Dis waar oor opvoeding gaan. En ek wil die tieners sê, as dit gebeur dat jy tigtiging kry, dink bietjie, wat het jy gedoen om dit te verdien? Want ek is seker, jou pa en ma sal dit nie sommer net wil doen nie. Want enige ouer het hart. Praat bietjie oor hierdie inligting. Gaan lees Spreuke 23. Wat 'n boodskap. Maranatha, Jehovah kom weer. Halleluja.